Hallo julle en welkom terug by die oordenkings. Dit is die begin van 'n nuwe week en baie uitdagings wat vir ons wag, maar ook goeie goed wat ek glo in ons lewe gaan gebeur. Daar is het gister gepraat oor harde grond of solide grond en die verskil daar tussen dit. En dit het my aan 'n storie laat dink waar Jesus op die see was en hy geslaap het en daar het 'n storm opgedaag en die disippels raak paniekerig. Hulle raak bang en hulle maak hom wakker en sê, Here, gee u nie om dat ons vergaan nie. En Jesus het snaakse gedink, ja, julle klein gelowig is en die storm stil gemaak en hulle het gedink, wie is die ou wat tot beheer het oor die wind en die water? En dit wys vir jou, hulle het nie Jesus so goed geken nie en dis kom hulle begin twyfel het en baie keer in ons lewe dan twyfel ons, vooral as daar storm op ons pad kom. Daar is nog nooit beloof dat daar nie 'n storm op ons pad gaan kom nie en dit gebeur soms, maar dan moet ons weet wie ons rots is. En die psalmdichter David stel het vir my so mooi in psalm 18 vers 3. Die Heere is my rots, my skuilplek, my redder, my God, my rots by wie ek skuil, my skild en my sterk verlosser, my veilige vesting. As ons weet by wie ons rots is en wie ons skild is, dan sal ons sterk bly staan en raai storms kom. En ons sal kan met rus staan in haar storms en weer het gaan verby gaan, en ons gaan sterk bly. God is ons rots, en as hy nie jou rots is nie, maak hom jou rots, want dan gaan hy sterk bly staan in die aanvalle wat oor jou pad kom. Trek jou wapenrusting aan, en vra God om vir jou te beskerm, al is het nie dadelijk op jou tyd nie, God sorg op sy tyd, en ek glo hy vind het goed, maar God se wil en op sy tyd gebeur die dinge reg. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die goedheid en U guns oor ons lewens, Vader, dat U ons rots is en dat ons op U kan steun, Vader. Dat ons by U ons skuilplek kan vind en dat ons weet, U is ons redder. Here, U is 'n God wat sorg en U wil net hê dat ons U ons rots moet maak, dat ons fondasie op U gebou moet wees, Here, en help ons om dit in ons lewe toe te pas, om U in ons lewe eerste te stel en ons fondasie op U te bou, Vader, dat ons kan vasbly staan as die reën kom. Ja, as die storms kom, dat ons kan bly staan en weet dat U vir ons gesorg het, dat U ons deur die moeilike tyd gered het. Here, David begryp het so mooi en help ons om soos David het te begryp en net te weet dat U in beheer is. Here, kom lei ons deur die week waar ons nie weet wat voorlê vir die week nie, Here. Waar op party mense is wat hartseer kry, maar ook mense wat geluk kry, Here, dat ons dit met mekaar kan deel en dat ons in 'n gemeenskap saam kan staan en mekaar kan help en mekaar kan lei in die tye van nood. Maar laat ons mekaar net sal help en lei deur die gees wat in ons is, Vader, dat ons gehoorsom sal bly in die stem. Here, lei ons asseblief met die gees in elke doen en late wat ons doen en help ons net om op U vast te bly staan. Bid dit in U naam alleen. Amen. Ek dink, besluit die week of is God jou rots of nie? En as hy nie is nie, sal ek jou aanraai om God jou rots te maak. Hy sal jou sterk maak in die tye waar jy swak is. Lekker dag, julle.